In 'n klein plantarea soos myne kan soveel kos geplant word. Hier is twee tamatie-plantjies wat ek in 'n doos geplant het. 'n Kartondoos. Aan daardie kant het ons tamaties, 'n komkommerplant wat oprank, kool. Hier is 'n vyeboom wat in 'n containerplant groei en ek het nou amper oor 'n waterbottel geval, laat ek julle gou wys. Kyk hier, en ek sê vir julle, julle moet versigtig wees in die tuin. En hier het 'n waterbottel nou in my pad gestaan. O wee, ek moet versigtig wees, anders val ek oor my eie tuingereedskap. Ja. Hier lê ook 'n beker in die pad wat moet verwyder word. Sommer nou voordat ek vergeet, sit dit daar neer. Hier is ook is lekker warm vandag. Kool, eie, tamaties, peppers, kool, kool. Gesonde tamatieboom. Een van die dae gaan ons pineapples eet. Weet nie hoe lank dit gaan vat nie, maar ons gaan eet. Ek gaan julle wys. Hier het ek wortels wat maar so gewillig op hulle eie groei. Ek moet eerlik wees, ek gee so min aandag aan hierdie wortels. Maar ek gaan sien hoe hulle op hulle eie kan doen. Koolkop wat vorm. Tamatieplant. Meer koolkoppe. Moenie kyk na die deurmekaarheid nie. Ek is nog besig, baie besig om hierdie tuin in orde te ruk. Maar dit gaan stap vir stap wees. Stap vir stap. Hierdie area het ook kool en Swiss chard. Hier het ek 'n bietjie boontjies wat hier groei. Ek dink hulle is besig om boontjies te vorm. O ja. O ja. Kyk hierso, waar is dit nou? Daar is dit. Boontjies. Kom ons kyk na hierdie. Miskien gaan hy duideliker wys. Hier is boontjies wat vorm, baie klein nog. Nog baie klein, maar dit vorm. Daar so. Daar is die boontjies. Ek hoop julle kan dit sien, vriend. Baie klein nog. Reg, dis op hierdie stukkie area. En hier is my propagated lime and lemon tree. Die limeboompie is droog. Ek weet nie wanneer gaan sy tyd weer aanbreek nie. En hier het ek marigolds wat oop gaan. Sommige van hulle is al reeds oop. Hier het ek 'n area waar ek meer groente het wat ek plant. Strawberry plant. Hierdie een doen nie goed, die celery. Hier het ek 'n paar klein jong plantjies. Hier in die agterkant het ek 'n appelboom, ook nou al Seker vir 2 jaar of meer wat staan in 'n container. Swiss chard, tamatie, lime of lemonboompie. En soos julle weet, daar is die kompos ook wat ek bewerk het vroeër die oggend. So, vriend, so gaan dit hier. Hierdie area het ek nuwe aardappels ingesit, aangeplant die ander dag. Ons hou duime vas. Hier het ek 'n paar eitjies, peppers. Ooh, wag. Ek sien 'n paar klein peppertjies. Daar so sien ek. Ja, hier is ook 'n appelboompie. Ons wil appels hê. Ons wil appels eet. Ons kom net gou oor hierdie kant toe. Hier het ek kool wat ek toegooi met 'n net. Beskerm teen die witvlieg wat rondvlieg. Hier het 'n Swiss chard blaar afgebreek wat ek hier gesit het. Ja. As hierdie tuintjie goed doen, kan ons voorsien is van genoeg voedsel, jong Swiss chard plantjies, wat dit sterker groei om oorgeplant te word. Meer kool, baie mooie Swiss chard wat hier so staan, tamatieplant, meer tamatieplante. Wag, dat ek ontslaa raak van hierdie. Jy gaan my tamatieplankie verongeluk, sit julle so lank daar neer. Hier het ek van die eie, hierdie eie het ek die ander dag afgesny. In 'n vorige video kan julle sien, kyk hoe mooi kom dit by weer. En hier het ons my snapdragon wat ek geplant het verlede jaar. En hierdie plantjie het dood gegaan en ek het dit hier ingesteek en kyk hoe lyk dit. As jy na jou goedjies kyk, gaan hulle na jou kyk. Hier is 'n paar handskoene. En hier het ek 'n eie wat ek okra. Hier is die okra plant en daar's eie. En nog wat. Kom ons kom hierdie kant toe. Hierdie kant het ons marigolds. Kyk daar, dit is besig om oop te gaan. Kyk daar, kan julle sien? Kyk daar. Reg. Hier het ek 'n rosemary plant. Ai, ek hoop dit gaan nou. Ek hoop dit gaan nou. En hierdie area wat onder in dit is, waar die eierboks is, is 'n area wat ek kombuisafval begrawe het, toegegooi het met grond, om die grond vrugbaar te maak, om ook iets daarin te plant. Hier is ene, dit is vir julle my kykers, 'n pragtige marigold. Dis vir julle hoor, op hierdie goeie sonnige môre van Port Elizabeth. En hier is die mielies, die koon wat ek sê wat nie so goed doen nie. Nee wat. Nee wat. Daar kom niks van nie. Dit is nie 'n sukses nie. Maar ons gaan dit uitblik en in hierdie area meer plantgrond ingooi om iets anders in te groei. So, dit is hoe dit in hierdie tentjie gaan. Dit mag 'n klein area wees, maar jy kan plant wat jy wil, soveel jy wil. Vrugte en groente. Vrugte en groente, bessel, kruie, nog eie. Daar is my appeliefieboom en daar is meer marigolds. Marigolds. Ek is bly om vir my kykers te wys. Dit is vir julle die pragtige marigolds. En hierdie ene, hy dra nog nie. Ek is in afwagting om te kyk wanneer wat dit vir ons 'n vrug voortbring. En kyk wat het ek hier gedoen. Ek het sommer hierso so 'n leë silinder ingedruk waarin ek al die blare kan ingooi. Ons gooi sommer eierdoppe in, eierdoppe en blare, en ons moet water ingooi om die onderkant van die stingel of van die wortel te voed. So hier het ek ook ietsie ingeplant. Dit is my okra plant. Daar is die naampie. Okra. En hier het ek 'n squash wat ek julle die ander keer in 'n vorige video gewys het, maar ek weet nie wat hier aangaan nie. As dit nie reg kom nie, moet dit uit vir iets anders. Dit is mos nou my plan wat ek het. As 'n ding nie werk nie, moet hy uit. Hy moet uit, want daar is ander wat wil werk. Kom ons gaan gou-gou oor na die regterkant toe. Hier het ek lettuce. Lekker lettuce. Ek wil net vat nie. Ek is bang my hande gaan dit besmet. Lekker lettuce. Van hierdie een, hy het 'n bietjie klein, want ek het al van dit afgepluk, soos jy kan sien. Het al afgepluk, daarso. Kyk daar, ek het al afgepluk. Het al afgepluk, ek het hiervan ook afgepluk, want ons gebruik ons lettuce. Ons koop niks meer so onnodig in die winkels nie. Ah, lekker. Kyk hoe vars en gesond lyk dit. Maar dit is hoe my tentjie daar uitsien, vriend. Ek hoop julle het dit geniet. Tot 'n volgende keer. Ek is Maggie in Port Elizabeth. Subscribe, like en share om weer en meer uit hierdie klein plantarea te kry. Totsiens.